Nories wat sake onderweg gaan kry hier in Pretoria by die Afrikaans Hoërseunskool en dadelik sit Noordheuwel se Cheswil Jooste, maar die skeieregter roep hulle terug. Op die bank vir Duineveld net die res van die span klaarmaak, Duan Dej, Jaden Leroux, François Nel, Jacobus Vos en Henko Spangenberg, Darius Du Plessis en Jovandrey Brink. Etienne Havenga is die spanbestuurder. Crouch. Ja, Jan, ons het wonderlike rugby gesien hierdie afgelope paar dae. Feestoernooi. Geen trofee wat uitgedeel word aan die einde van hierdie toernooi nie. Behalwe die trofee wat jy kry as skool om te weet jy het in hierdie toernooi gespeel en jou heel beste gegee. Dadelik is dit Duineveld wat begin hardloop met die bal, maar hulle word teruggeroep. Vorentoe aangee. Keep your feet left and left, please. Loris was vir 3 jaar na mekaar die wenners van die Pikreeks gewees. Onder 16 Grand Como spelers, onder 18 Lions Skrywenweek. Loris speel in die Varsity bekerspanne, ook internasionale spelers. Dis ook 'n skool wat jy van moet kennis neem. Brown en Jantjies wat wil kombineer. Brad Brown, sy handvol. Cheswil Jooste, die buitesenter wat ook Skrywenweek rugby vir die Leeu's gespeel het verlede jaar. Noordheuwel wat nou op die aanval bly hier. Crouch. Nou kyk wat maak hierdie skrim. Bind. Set. Die skrim deur Nories. Skeieregter sê, hulle het opgeskrim. Dis nou Noordheuwel wat gestraf is. Er is altyd die probleem, jy sal altyd die span kry wat die oorhand probeer kry en daai dissipline om te kry dat jy nie of die skrim draai of dat jy opskrim boontoe nie. Maar dis nou maar dissipline wat moet kom. Ethan Prince vaskop hier aan die diskant, ook 'n man wat 'n groot lyf ronddra. Jy kan verseker wees hy gaan ook sy werk doen in die vaste fasette. Open. Duineveld ook bekend as die Wittes wat dan vandag nou in hulle alternatiewe trui speel. Gewoonlik speel hulle met die wit truie. Vat in die lyn staan Erasmus van Sail. Adrianatos kom skitter in hierdie gaping, voer na die buitekant toe, buitesenter. Greg Jansen op die doellyn wat hy gestuit word. Release. Deur EG. En Nories wat wil gooi en die eerste punte Wian Liebenberg, die 8ste man. Erik Adrianatos wat alles begin het hier van die middelveld af, wel hier van die 10-tree stippellyn af. Want die spel het weer begin hier van die diskant af, hoofpaljoenkant van die veld waar daardie lynstaan plaasgevind het. Adrianatos behoorlik stoom opgetel en dan dwars oor die veld gespeel, beskikbaar ook gewees om daardie bal te versprei. Hier sien ons daardie laaste beweging. Oorgeval deur Duineveld. Dis die 8ste man, Wian Liebenberg. Hy kry die eerste 5 punte vir Duineveld. Eie Burger. Hard die skoppe pale toe. Links verby. Ja, as dit die tekens is van wat gaan kom van Duineveld se kant af, Johan, veral met die agterlyn, seepgladde agterlyn, as hulle en die kombinasie tussen die losvoorspelers en die agterlyn, dan is daar 'n wedstryd wat wag vir Noordheuwel. Weer Adrianatos van die afskop af, kry vir Liebenberg.
Sail. Vlak aangegee, maar as niemand wat die bal kan vang nie, skeieregter meen ook dis vorentoe. So 'n bietjie uit posisie uit die res van die agterlyn van Duineveld. Eintlik so 'n soort van 'n oorhoopsheid met niemand eintlik verwag het dat die spel verplaas sal word hier na hierdie kant toe nie. Hierdie die tweede skram. Net nou gepraat van Ethan Prince, hy sak teen Meyer Opperman. Crouch. Bind. Knel teen Adrian Botha. Set. Goeie stabiele skrum deur You now Norris. stop. Handjies wat sit om die bal uit te kry. Uithaler wat omgeskil het. Jade Miller. Stein Shaw gewees wat ingesny. You can't keep him into the ruck. P. Smit goeie dekwerk gedoen daar. Gepraat van die twee You can't hold centers. him into the ruck. P. Smit en Gregan Jansen vir Duineveld. Einste P. Smit wat nou ook die kantlyn gaan opsoek daar aan die oorkant. Traject skop wat uitwerk vir Duineveld. Al wat eers binne kan die speelgebied gewip het. Dis 'n strafskop. Dis Jansen wat net nie betyds by die bal kon kom nie. Vat deur Adrian Matos. Prominent in die lyn staande ook. Wegbars die bal, is dit nou Lutig. Erasmus van Sail. Liebenberg. Gemaak deur van Sail. Jansen. Maja Burger wat uit 'n ruimte uit hardloop. Erasmus. Weer Liebenberg baie prominent in hierdie eerste 8-9 minute in hierdie wedstryd. Adrian Botha. Span van Duineveld wat met heel wat meer geesdrif speel teenoor hulle wedstryd in Menlo die afgelope naweek. Jason sker aangee weg. Number 6. Ja. Collapsing them all. Nommer 6 wat daar die rolmalbeweging afgepluk het, Andrew Lambert. Hy word gestraf. Number 6 went in from the side. P. Smit wat die kantlyn gaan opsoek. Ja, stelselmatig Duineveld wat nader kruip en die wurggreep so op Noordheuwel wil hou. Dis 'n Bal wat afgestaan word. Gans te maklik Daar die deur gaan we Duineveld en nou gaan jy seker wees dat Cheswell Jooste sal begin hardloop. Lambert het vasgemaak het. Wait. Uithaler verander van rigting. Vir Jansen. Ook daarvan om te hardloop met die bal. Number 9. Geen voordeel nie. Frankie Erasmus wat daar gestraf word. En jy praat van Cheswell Jooste, ons onthou hom van verlede seisoen af ook. Baie bruikbare speler, gevaarlike plofkrag, spoed. Goeie hantering van die bal. Lines middle. Kortlyn staan. Voorgevat. Norris. Jantjies uithaler. Met 8 man wat sterk indra. Soek vir Jooste. En dan sit uithaler wat weer kry. Jansen. En hierdie agterste driehoek wat hou van hardloop by die bal. En die fnuik aangee deur Lindsay Jansen wat al die pad sal omhardloop. Brad Brown, die groot agste man van Noordheuwel wat begin met hierdie loopie. Hier van die lyn staan of hier hoofpaviljoenkant van die veld. Vinnige hande, vinnige verspreiding van die bal, akkurate verspreiding van die bal. En dan
dood eenvoudig net die afronding van Noordheuwel vir daardie ekstra 5 punte. Hier is die beweging weer. Dood eenvoudig, ek verkoop jou hier. En dit word al hoe makliker. Geen vinger wat op hom gelê word nie. Dis die eerste 5 punte vir Noordheuwel. Jansen. Bal wat nie oor is nie. Daar is een vir my, een vir jou wat die drieë aanbetref vir hierdie twee spanne. Wys hulle is in staat om daardie voordeellyn oor te steek. Ek moet jou sê is 'n baie opportunistiese drie, 'n baie goeie drie, laat ek dit so stel, van Lindy Jansen. Volle agterlyn beweging gewees van Noordheuwel. Sien uit na wat kom. Loris wat die bal kry, dit is Duineveld wat met die afskop vir Noordheuwel probeer vasdruk teen die kantlyn. Uithaler. Die ruimte sien in die middelveld, maar in posisie, Jagwin Jason. Hier deurvleg, maar die Swatsile wat hom in die hande kry. Dienste van Gapings word gesien deur Ethan van Sail. Nou sal Duineveld die bal moet vinnig gebruik. Uit Liebenberg. Prins. Weer van Sail. Kom byna deur. Cecil Jooste wat toegemaak het. Weer Prins. Kom jou daarop. Erasmus. Sail vinnige hande. Gregan Jansen binne toe aangee, so iets wat forceer gewees. Ek dink hy is dalk liewer met beide hande die bal uitgegee het. Ja. Daar is voordeel Noordheuwel. Sy kleer genoeg nie. Ja, Hulle sal graag hier wil wegkom uit hulle gebied uit. onder die heupe. Met onder die heupe val, dan blaas ek hom. Skeieregter praat ook daar net van die duikslag. Ons het dit al soveel keer herhaal in hierdie toernooi van die borsbeen af. Ons kyk weer na die verspreiding van Duineveld. Crouch! Die opskietverdediging van Noordheuwel wat nie regtig daar gewerk het nie. En dan op die laaste moment Set! bal verloor en dit is voordeel Noordheuwel. Leave! Skuif die kant toe. Let's move this side. Skeieregter wat net die speler skuif na 'n ander merkie toe dit het. Heel wat gereën gisteraand. Move a bit out of me. Skuif my die kant toe. Crouch! Bye! Set! Nou Noris wat hardloop van 'n eie kwartgebied af. Jade Miller om in spasie in. Hierdie huiwering en nou sit Stein Shaw. Miller wat weer in die hande kry. Uithaler. Jeswell Jooste. Martin Nel. Dankies. Wat gee vir Meyer Opperman. Skeieregter wat voordeel speel, lyk dit vir my. Jared Kutsie die binnesenter. No hands! Jooste. Kry vir Brad Brown. Nou binne aan die kwartgebied van Duineveld. No hands! Jansen, die bal byna onderskep, maar Uithaler wat op die hande kry. Hy's alleen en hy pop aangee van Uithaler. En hy gaan druk om nonchalant. Jandre Uithaler gaan druk op dieselfde wyse wat Lindsay Jansen net nou gedoen het. Ook daardie fop aangee, verkoop
die verdediger daar. En so eenvoudigste dit hardloop Jean-André Uithaler oor en gaan druk die tweede 3 van Noordheuwel. Hier kan jy die beweging sien. Ewe nonchalant soos Johan sê. Dis wat Uithaler hier gedoen het. Einste Uithaler gaan nou kyk of hy daar die ekstra 2 punte kan byvoeg. Uithaler net regs, maar nie reg op paal. Hy is E3 vir doel. Nou Noordheuwel wat die voortou neem, 12-5. Vir plankryery soos van die begin af gewees. Die tellinge betref. Goeie hande deur Lindsay Jansen om vinnig die bal te gee vir een van die voorspelers. Sien wat gewerk soek het hier die diskant. Uithaler, bereik die sweef aangee. Jade Miller. Ongelukkig die agste man Brad Brown wat net kan kyk hoe die bal oor sy kop vlieg. Maar daar was voordeel aan Noordheuwel. Brad Brown was 'n bietjie vinnig geweest vir die bal. Just above the sternum. Gaan ook vir sy spanmaat sê, het julle gesien hoe vinnig was ek? Die bal hier agter my verby is. Hulle is in die goeie gees. Maar dit is wat Noordheuwel se agterspelers geneig is om te doen, is om die wyte van die veld te gebruik en met effektiwiteit ook, want die geringste van gaping wat oop gaan, is blitsig van die merkie af. Ja. Oomblik van huiwering van Duineveld en dan is die man deur. Die lyn staan werk, maar die beheer agterkant bietjie slordig. Maar die Siatsile wat die bal moet duik om sake te red. Alex Greef wou optel, maar hande in die loskrim deur Loris. Can only move it with your feet. By die oomblik as jy daardie beheer verloor in die lyn staan, dan sit jy klaar die druk op jou. En Mpo Madi Saotsile, laat ek sy van reg sê. Mpo het probeer red so al wat hy kan. Die druk is reeds daar en dan begin jy desperaat raak. Gedoen soos jou hande wat jy mee gaan gebruik om die bal te probeer herwin. Verrassingsingooi voor van As. Oor die bal kom Andrew Lambert, maar hy los hom ook toe hy van sy voet af beweeg. Spasie aan die buitekant. Jason soek die ondersteuning, gebruik die steekskoppie vorentoe. Hy het nie veel ondersteuning gehad nie. Hoop dat dalk daar van die spelers aan sy binnekant die bal kan nasit. Maar is in 'n Nori speler vasgeskop. Uithaler op sy doellyn, trap vas. Gebruik die linkervoet. Uithaler het baie goed daar gedoen, want hy het daai bal op sy tone ook gekry, Johan. En daar was groot druk geweest. So baie goeie voorgevoel en gewaarwording van Uithaler. Kon net sowel daar 'n flater begaan het, dan was daar moeilikheid geweest. Maar hy red sy span en is lynstand uit. Arne Luttig met die rankwerk. Ball. Veld wat die almal probeer aan mekaar timmer. Through the middle. Nou is die skeieregter Noris het van die middel af deurgekom. Erasmus. Arne Luttig. Daar is Duineveld wat nou gestraf word, wat hulle in die bal vasklou. Met die skrumpet daar, die lenige slot. Nou Luttig. 4 slot, hy doen reuse werk by die lyn staan, hè. Kos sy span gebiedsvoordeel nou.
Jean-André de Villiers wat gevat het. Hories met hulle dryfmaal. Daar is spanne wat die dryfmaal op die stadium baie goed probeer tuister en dan is dit Jantjies wat wegbars met die bal. Scheidsrechter wat gesê het, Philip van As, jy kan nie speel nie en Tussen die voete nog. bal wat nog tussen die voete lê. Noordheuwel se geleentheid. Hy moet eers verby die voete wees voordat jy op kan speel. Sal sekerlik daardie lyn staan etlike meter van die doellyn af gaan probeer bemeester. Dis presies wat hulle gaan doen. So 'n gemaklike rolskoppie oor die kantlyn getik word vir die gespeel. Jan Liebenberg is prominent in haar eerste beweging waar die 3 ook gedruk is deur Liebenberg. Nou is dit P.J. Smit. Hy vir Jacquin Jason, hy's op die doellyn, maar die keerwerk en uiteindelik is dit P.J. Smit wat oor die doellyn gaan. Jack en Jason het die hele tyd gevra vir die bal en daar was oop speelspasie hier na die hoofpaljoenkant toe van die veld. Maar hoe dit ook al sê, daardie 3 is gedruk. Bietjie riskant as dat beter dekverdediging was van Noordheuwel of vinniger dekverdediging was, laat ek dit eerder so stel. Was hy waarskynlik. Dis heel agter Jacquin Jason wat die bal net weer wip oor die koppe in die hande van P.J. Smit. Cheswell Jooste net te laat om te keer. Hier geleentheid vir A.J. Burger. Meer skuinskop hier as die eerste 3 van Liebenberg. Burger, kyk of hom hierdie keer inkrul en is oor die dwarslat. Goeie skop, meter van die kantlyn af. Krul hy hom in. Sake weer gelyk op hier by die NMI Toyota Noordsuid skole rugby toernooi onder 19s. By balbemeestering van die afskop af. Adrianatos. Van Sail stuur weer die agterlyn weg. Goeie afstamp. P.J. Smit die 3-drukker. Weer die lang aangee. Adrianatos. Steeds Adrianatos. Moeilike klant om grond toe te trek. Besige speler op Johan. Van Sail. Wat besluitloos. Besluit hy net om vas te maak. Die veld wat hergroepeer. Adrian Botha. Jason. Die spelers aan die raai met die bal in beide hande en dan kry die aangee weg na Gregan Jansen. Skaapvang. Arne Lutig. Beide van hierdie 2 spanne is agterste driehoek wat baie opwindend is, selfs die centers. Philip van As. Erasmus verander van rigting, Potgieter. Ons het Tuineveld wat so 'n bietjie op 'n knop getrek is. Gregan Jansen. Deur die gaping, skitterend. Die boksprong na die buitekant toe. Hy het vir A.J. Burger by die doellyn. Baie goeie werk gewees daar. Gepraat van
Duineveld wat so 'n bietjie op 'n knop getrek is hier in die middel van die veld. Dan daardie vaartversnelling. En ons het net nou gepraat in die begin eintlik gepraat van P.E. Smit en Gregan Jansen. Die senterpaar van Duineveld wat gevaarlik is as hulle in beweging inkom. Hulle gaan soek werk. Ethan van Sail ook 'n loskakel wat die hele tyd sy kant bring. Spel aan mekaar knoop. 7. Krijg eens mijn maat. Aye Burger byna sy 3 gekry het. Nummer 7 met die vorige fase. Het speler gestok op die reg. Dis maar hy het hom uitgeklim juffrou. Dis seker 'n stap as 'n spruits. Van my eie report het as pres kaart wat wink en inderdaad so, die skuldige is 'n Jean-Ray de Villiers. Blykbaar 'n stewel wat hy gebruik het op 'n rug van Duineveld. Nee. Julle kan kies, wil jy die lyn staan daar gaan vat of die penalties? Kaart vir Jean-Ray de Villiers. Die lyn. Hulle skram. Die penalty Dis nou is, Noordheuwel se skram wat 'n bietjie gedestabiliseer sal wees. Die volgende keer wanneer hulle sak. Skeieregter wat die opsie gegee het, hulle kan steeds aangaan met die lyn staan of hulle kan die strafskop kry op die 10 tree stiplyn. Dat hulle opsies op bal te korrel of kantlyn toe te skop. Kom manne, besluit ons moet gaan. Hulle het vir palle toe gaan. Ja, so Simon genoem het, hier is nou weliswaar nie 'n trofee waarvoor die seuns speel nie. Maar die spogregte, dit is op die tafel. Nou kry Aye Burger eers 'n nuwer bal wat dalk 'n bietjie harder is, meer opgepop. En dit is weer Duineveld wat voorloop. Die punte tot dusver voor hierdie punte aangeteken is, was baie dieselfde gewees. Eintlik identies. Dit was 1-3 aan die kant van Duineveld, 1 vir Noordheuwel, dan 1 doelskop. Lindsay Jansen van die afskop af. Jan gaan na die binnekant toe, kry vir Zander buitendag. Noordheuwel reg vir wat hulle sopas weggegee het. En met 'n man in die afkoelstoel. Jean-Ray de Villiers. Zander buitendag. By om die bal te neem. Hier is die kyk weer. Vinnig gespeel en dan veilige hande van Zander buitendag. Kry die gelukwense van Brendan Nudie met die 16 op sy rug. Nou lyk die telbord weer anders. Norris op weer die voorsprong terug het. Tref hom mooi. Suiwer oor die dwarslaat. Weer punte by vir Noordheuwel. 19-15. 19-15 vir Noordheuwel. Andere uithaler. Oorgeskop het. Goed gedoen. Adrianatos. Hier is het Duineveld van die afskop af vir die bal bemeester het, maar dan te lang vasgehou. Ja, en ons noem sy naam gereeld Aldek Adrianatos. Man wat die hele tyd gaan werk soek. Die duik op die mees onverwagte plekke op. Beweeglike loskopflank. Vier minute voor rusttyd. Wedstryd wat wipplank ry.
Weer die verrassing voorrangs. Uitdaler. 'n Aparte duikslag op Alex Greef. Al word weer hersirkuleer deur Noordheuwel. Skoppie vorentoe, Adrianatos het hom nie kan oppik nie. Een van die Dit is die eerste fout wat Adrianatos maak. Ja. Adrianatos is een van daardie doelvoorspelers wat oral op die veld opduik. Shift bietjie. En Maak as jy voet moet. man wat al die werk so stil doen. Crouch. Just right. So 3 minute oor in hierdie eerste helfte. 19-15. So lyk die telbord. Crouch. Bye. Set. It's uit. Play. Jantjies liewer wat gesteer is. En nou Adrianatos, hy probeer hom optel, kry dit ook goed reg, soek daar die aansluiting. Adrianatos was nie vasgehou nie, so hy kon weer opstaan en speel. Arsenal. Erasmus, ingestorm deur Adrian Botha, so hoor man. Off. Een van die hindernisatlete wat oor gespring het, oor die balk. Off feet, leave. Jan Liebenberg. Regen Jansen wat uithaal. Dis geleentheid vir Duineveld en dit gaan die stut wees wat by die doellyn is en hy scoor Ethan Prins. Eers is dit byna Adrian Botha, die loskop stut wat oor is. Nou is dit sy spanmaat, sy medestut Ethan Prins wat oor is. Dit bring die 20 punte vir Duineveld op die telbord. Goeie werk gedoen. Maar baie goeie kombinasie van hierdie voorspelers ook. By die afbreekpunte, kyk na hierdie vinnige verspreiding van die bal. Daar is die laaste momente. Is nog Cheswell Jooste wat so probeer keer. En dan nog 'n spanmaat van Jooste daarby by. Jy gaan nie vir Ethan Prins daar stop nie. 5 punte. Skeieregter wat in plek was die oomblik toe die bal 'n split sekonde aan die lyn geraak het. 2 punte word bygevoeg deur A.J. Burger. 3 uit 4 is sy trefrekord. Ek sê die skoprekord lyk baie goed, Johan, op hierdie stadium. Praat van die trefrekord van A.J. Burger. Slegs 1 keer paal toe gemis aan 'n skop. Laaste sekondes van hierdie eerste helfte wat aanbreek. Van Sail. Hierdie keer die fop aangee aan die kant van Duineveld. Buitesenter Jansen speel so 'n bietjie kat en muis. Maar dit is Jantjies wat tot die redding kom vir Noordheuwel. Jantjies het hom verseker hier raak gery. Maar die vaartversnelling, die planmakerry, ek het in die begin, ek gaan dit weer sê, van P. Smith en Gregen Jansen, einste man wat ons nou beskryf het, wat onteenseglik bewys dat hier ongelooflike slaankrag is van hierdie span van Duineveld se agterlyn. Nou die wat ingooi. Dis die plek nou voorspelers. Meyer Opperman. Steekskoppie vir Jooste om agterna te sit. Kry hom in die hande, maar net 'n hoë gewip vir Cheswell Jooste. Dit sal ook rustyd wees met Duineveld wat voor is by die enkele 3 punte, 22-19 opwindende spel in hierdie Toyota NMI Noord-Suid skole rugby toernooi. En ons gaan binnekort weer terug wees met 'n aksiebelaaide tweede helfte tussen Sien uit na hierdie tweede helfte. ook Lindsay Jansen. Kappie. Goeie 3 gedruk het in die eerste helfte. Captain. Sander Buitendag se 3 het gekom nadat Lindsay Jansen die bal uit die lug uit gepluk het en hom na die binnekant toe gespeel het. Duineveld wat sake Back, gang kry in die tweede helfte.
Swartlyn van Noordheuwel. Erasmus kry vir Adrian Natos, ook vir die spelers wat uitgestaan het in die eerste helfte. Liebenberg breek binnekant toe. Terug na die ondersteuning toe. Hulle is ook vinnig om skoon te maak. Erasmus van Sail. Dit's over. Smit, sy naam genoem. Release now. Kutsie wat hom rond te kry. Ook uithaler. Geleentheid nou Adrian Natos, dan 'n man af en dan sy weer terug in die man vas. Roll. Lindsay Jansen. Step. Erasmus wat hoog aangee na Van Sail. Kom deur Van Sail. Hy kon die aangee wat hy kan binnekant toe gee, maar hy besluit liewer om vas te hou. Duineveld wat mooi skoon maak. Jansen. Liebenberg. Een van die 3 drukkers aan die kant van Duineveld. Adrian Botha. Van As. Bult nou die wagwoord vir Duineveld. Ethan Prince, ook 'n 3 gedruk. P. Smit uitgehaal het na Arne Luttig. Snories wat probeer kompeteer om balbesit. Backward. Kyk wat gesê is agtertoe. You need to be on your feet. Adrian Natos, wat ons 'n paar keer genoem het, laat my dink aan daardie formule wat jy nodig het om sommige van hierdie Seker mooi. spanne se voor- en agterspelers aan mekaar vas te knoop wat spel aan betref. En Adrian Natos is tipies so 'n tipe speler. Hy is in staat om op enige gegeewe tyd by daardie agterlyn in te skakel. Hy doen die werk van die voorspelers. Hy doen daardie jagwerk, daardie jakkals, steelwerk van die losballe. Bedrywig hier by die afbreekpunte. En dan is hy 'n man met spoed wat kan aansluit op enige gegeewe tyd by die agterlyn. Jean-André de Villiers ook weer terug op die veld. Sy geel kaart uitgedien. Goed gekompeteer het Duineveld. Uithaler wat hom byna in die hande kry en as hom in die hande gekry het, is dit net die heel agter Jacqueline Jussin wat hom gestaan en wag het. Skrimtyd redelik gelyk op, laat ek dit weer sê. Skrimtyd en skrim tellings tussen hierdie 2 spanne redelik gelyk op. Coach. Bye. Franco Erasmus, Ignatius Jantjies. Stop it. Die 2 skrimskakels op mekaar goed dophou. Ignatius Jantjies wat nou die kant beweeg het. Dit speel deur Franco Erasmus. P. Smit. Gregen Jansen. Byna deur. Off feet. Beide buitesenters baie opwindend. Gregen Jansen. Daar byna deur was. Die spotgieter wat ingedra het. Erasmus. Ethan Prince. Brug deur Vian Liebenberg. Adrian Natos. Alec Adrian Natos. Uitstaande spelers in hierdie wedstryd. Arne Luttig, hy het ook sy kant gebring. Ja. In die eerste helfte ook. Nou van As in 'n skrimskakelposisie. Sail byna onderskep deur Norris, maar die skeieregter sê afgeklap. Nou ja, as jy die bal nie daar gaan raakvat nie, dan gaan die skeieregter jou ongelukkig straf. Sander Buitendag net te stadig daar gewees. Daai lang hand, lang arm met die hand net te laat daarbey gekry by die bal. In hierdie omgewing. Baie fases wat Duineveld Jy wys daar. aan mekaar knoop in spel. Het nie veel gevorder nie. Hierdie keer Noordheuwel hulle redelik vasgedruk van hierdie hoofpaviljoenkant af na die oop paviljoenkant van die veld. Borge dan ATKV Oorde Santam Stadio Blue Ribbon. Die speler van die wedstryd word geborg deur Mega Master.
dan die toernooi hoofborg NMI Toyota. Arne Ludwig wat probeer wegskil. Adrian Botha wat kom inwig het. Is already on the ground. Ja, nou hoor jy dit. Die skeieregter sê jy moet laat los. Speler reeds op die grond. Dadelik gestraf word. Ek sal nie verbaas wees as hulle pale toe aanlê vir hierdie ekstra 3 punte nie. Ek sê net 'n ekstra blaaskansie kry. Dis Arno Luttig wat met die bal staan. Ek twyfel of hy sal pale toe skop. Mens weet nooit, Frik de Pre het ook gedrop pleis en skoor met 'n 4 op sy rug. Hier net so neffens ons, Beloftes Versveld. Dit was natuurlik 'n pragtige skoot in die begin van die tweede helfte van die Ooskerk hier. Ook een van die bakens hier in die ou ooste van Pretoria. Aje Burger. 3 uit 4. Die pale geskop. En daarvan was 'n strafskop. Nou sy tweede strafskoppoging. Skop hom tussen deur die pale, nog 3 punte. 25-19 dan Duineveld wat voor is. Die Burger slegs 1 skop gemis pale toe, dit is ver. Jean-Ray Uithaler. Nie baie geleentheid gekry pale toe nie, maar elke keer wat hy geleentheid gekry het, het hy dit die verdoelskop suiwer tussen die twee reg op pale deurgestuur. Lindsay Jansen wat probeer terugdeflekteer. Enko Spannenberg ook op die veld nou vir Duineveld. So agter die voordeellyn die bal vinnig geskuif word en dan die oorslaan aangee weer aan binnekant toe Prins. PS met is 'n goeie aangee nie. Liebeberg wat hy kan vashou nie. Hand, eerste dan goed. Ja, voordeel verloor daar vir Duineveld. Nie so goed gegaan met hulle daar nie. Hier is die kyk weer van daardie skop. Tussen die pale deur, jy sien die vlaggies van die assistente wat opskiet hier aan die diskant in hierdie bewolkte weer in Pretoria. Reën het weggebly vandag. Dis Noordheuwel wat nou die opsie het. Brad Brown, groot agterse man, want die klein kant kan gebruik. Ook dan die gevaarlike agterlyn, die res van die agterlyn. Jared Coetzee, Cheswell Jooste, Crouch. Lindsay Jansen, Jade Miller, dis kan staan. Kian Stein Shaw aan die oorkant. Interessant wees om te sien wat besluit Noris hier. Use. Kies Uithaler, nie mooi raakvat nie. Uithaler wat hy 'n draaitjie moet gooi. Release, om daylight! op te tel en vas te maak. Spelers aan die oorkant. Brad Brown verskoning wat met sy oog van die bal afval, maar die bal wat agtertoe spat. Number 3 has to get out there. Geforseerde foute van Noordheuwel op hierdie stadium, Johan. So asof hulle 'n bietjie konsentrasie begin verloor. Geen rede daarvoor nie. Rustydtelling was 19 vir Noordheuwel, 22 vir Duineveld. Duineveld het intussen opgeskuif na 25. Die strafskop waarmee hulle net nou maar geslaag het. Hier is daardie beweging van Noris. Skeieregter wil daar geskree het. Daylight. Daylight beteken daylight. Maak oop. Sander Buitendag wat gevat het in die lyn staan. Uithaler. Cheswell Jooste wat reguit maak. Heel wat steuners slaggewers wat meen dat Cheswell liewer heel agter of vleuel moet speel. Meer spasie het. Nou Jade Miller. Stein Shaw. Kantlyn wat wen. Goeie aanmoediging wat daar nou gekry word van die hoofpaviljoenkant af of van die oop paviljoenkant af, laat ek dit stel. Ons sit hier reg bo aan die hoofpaviljoenkant. Dis 'n skoot van die ondersteuners. Open
open. Hoor jy wel oop? Daar's hy. Belangrike lyn staan voor Duineveld hier. Seil, Smit. Skitterende agterlynbeweging, is 'n man oor en die skoppie vorentoe deur Gregan Jansen, maar hy is agterna gesit. Jansen wat homself weer oppik. En nou Duineveld wat vinnig by die bal moet uitkom. Erasmus kry die agterste man, is Wian Liebenberg. Skeieregter sy huis gedruk. As jy so groot ondersteuner het by jou en hy het daardie balvaardigheid wat hy het aan met die naam van Wian Liebenberg en hy sê vir jou, gee vir my die bal, ek gaan oor vir my tweede 3, dan weet jy jou probleme is opgelos. Duineveld se kant. Hier is die kyk weer. Vinnig gespeel deur Duineveld. Dan letterlik Johan, ek meen letterlik soos in sentimeters op daardie bal op daardie witlyn was, maar dit bly 'n 3. Goeie 3 deur Wian Liebenberg. Om my doelskop wat wag, A.J. Burger. Is dit ook hierdie bult wat hoe styler begin raak vir Noordheuwel. Nee, is fyn, ek sê jou voltyd gee, maar ek sê my tyd sit nie af, okay? Nee, is fyn. Ek roep net medics. Skeieregter wat vir A.J. Burger sê, ek gee jou tyd, maar die oorlosie wat nie gestop word met hierdie feesrugby nie. Tyd wat aanhou tik, so daar, die tyd word nie gestop nie. A.J. Burger wat 2 punte byvoeg. 19. Die opdraande stryd word 'n bietjie erger begin raak. Daniel Joubert wat nou ook opdraf vir Noordheuwel. Die nommer 20 op sy rug. Erasmus wat vat. Jooste wat op hom toegesak het. Al feet! Die Spannenberg. Lief. Duineveld wat besluit hierdie keer gaan ons nie hardloop van binnekant ons kwartgebied nie. Skop hom liewer. Jade Miller. Baie bedrieglik as hy hardloop, die van die agterhoede af. Ons ampertjies werk dit vir Noordheuwel. As jy sê, Jade Miller, gevaarlike man as hy begin hardloop. Bedrieglike aftrap wat hy ook het. Ja. Wie is dit in die 15? Back. Dit of Duineveld het hulle bal verloor. Hier kom Duineveld weer van binnekant hulle kwartgebied. Ja, dit sal jy ook sien van beide spanne. Bal baie lig gee. Sal nie sommer skop van binnekant hulle kwartgebied mits hulle onder geweldige druk is nie. Jy is reg. Maar interessant om ook te sien, jy het dit net nou genoem, dat Duineveld hulle spel baie afwissel. Een keer of jy's eintlik onseker daaroor. Of sal hulle skop uit hulle gebied uit 22 uit of sal hulle soos nou begin hardloop uit hulle 22 uit. Ek dink dit is ook die verrassingselement vir die of teen die opponente wat hulle op 'n baie goeie manier inspan. Hou die span aan die raai. Lindsay Jansen wat gevat het. Jooste. Soveel bittermin hardloop ruimte. Steeds Jansen wat homself probeer losruk. Jade Miller. En uithaler wat sy oog van die bal afhaal. Met die opskietverdediging van Duineveld wat baie druk toepas op hom. Die uithaler opkyk. Toe sien hy reeds dat A.J. Burger en P.A. Smit op hom is. Hier kan jy weer kyk. Goeie loopie gewees deur Jooste. Jade Miller te vlak aangee. Maar dis uithaler wat daardie bal moes raak vat. Oomblik kon jy sien het hy net opgekyk na die aankomende verkeer. En daardie huiwering waar die bal vorentoe verloor.
Duineveld onder druk by die skrim, maar Erasmus wat goed doen, ruk homself los, ook in ruimte in. Kry die bal weg in die hande van Sail. 'n bal vir Erasmus. Dan die rolskoppie vorentoe by die kantlyn. Amper werk het weer vir Duineveld. Maar die rolskoppie so net nie in 'n gunstige posisie vir Duineveld, maar eintlik teen 'n speler, teen 'n aanstormende speler van Noordheuwel vas en deflekteer dan uit aan die oop paviljoenkant van die veld. Vandaar dan die ingooi vir Noordheuwel. Bal van die hand af van Duineveld, voordeel aan Noordheuwel. Skrim wees as hulle nie genoeg voordeel kan kry nie, maar dit sal genoegsaam wees, want dit is 'n uithaler met 'n magnifieke skop na die oorkant toe wat spel weer plaas tot byna op die middellyn. Noordheuwel het nog geen punte aangeteken in die tweede helfte nie, steeds by 19 wat dit was in die eerste helfte. Daarenteen het Duineveld 10 punte gaan byvoeg. 22 het 32 geword. In de 15. Luttig wat weer gevat het. Doring in die lyn staande vir Duineveld. Omgeskil deur van Sail en Jooste met 'n klipharde duikslag op AJ Burger. Liebenberg. Jeswel Jooste in daardie duikslag op Liebenberg het Jooste seer gekry. Wat was net kyk? Dit was 'n klipharde duikslag. Uit sy blokke uit daar gehardloop om vir Liebenberg te stuit. En Liebenberg is nie 'n klein man nie. Liebenberg wat self 2-3 gedruk het in hierdie wedstryd. Ethan Prince ook. P. Smit ook. Hier kom die kyk weer. Daar kan jy sien vinnige verspreiding en dan ingedra deur Wian Liebenberg. Daar lê Jeswel Jooste reeds. Dapper poging gewees. Maar nou ja, soms moet jy die gevolge daarvan dra. Dit sal baie jammer wees. Ek sien hy hou hier aan sy lae buik vas. Bitter jammer dat hy die veld nou verlaat, want Jeswel Jooste, een van die beter planmakers ook hier in Noordheuwel se span. Man wat ons al lank dophou. Baie rugby in hom. Baie talentvolle jongman. Sterkte. So op jy is gou beter. Open up. Open up. Julle kan nog gaan steen. Ja. Jooste word dan vervang. Diedrichs ook op die veld. Konsentrasie wat ontbreek, maar Ethan van Sail hardloop kans kry. Over. Soveel keer wat Ethan van Sail binne in spasie inkom. Jackman Jassen. Liebenberg. Tackle. Release. Joris wat goed los. Ethan van Sail. Luttig. Hand tot hand beweging. Alweer beskikbaar vir Luttig. Los. Tegen Jansen. Loop. Jake Miller wat terugval. Miller. Selfde taktiek gebruik om die skoppie deur te sit. Gly hy. Hy wil aftrap. Plaas hy weer Joris onder druk. Wil hierdie druk verwerk. Uithaler. Dit reg kry. Jackman Jason. Roll 7. 7 had to get out Sonnetjie first. vir die eerste keer vandag wat deurkom. Jy was perfect. Vandag bewolk gewees. 7 had to get out first. Ja. Sondre Villiers wat net nou maar die geel kaart gekry het, ook in die besering
hier betrokke by die duikslag op Jacqueline Jason. Net as die sonnetjie uitkom, Johan. Ja, hoë kontak, hoë spoed, hoë toewyding. Dis nog 'n man wat 'n bietjie strekwerk opgedoen word van Duineveld hier aan die onderkant. Okay. Jacqueline Jason. En hardloop ook. Nee, dat is goed. Flank Jean-Ray de Villiers. Regter skouer van hom. 'n Harde slag gevat teen Jacqueline Jason. Ja, nee, gaan Wat wag. weer geleentheid kry. Ek gaan net laat hy set-up dan van ons kom. Slag met 2 strafskoppe en 3 doelskoppe. Manne van Appington. Dis gewoond aan die warmte. Hier is 'n vulletjie vir hulle. Dis winter vir hulle. Jean-Ray de Villiers nog steeds aandag kry, maar hy sê hy's reg. Die skouer hoort hom nou te dra deur hierdie res van die 13 minute wat hierdie wedstryd nog oud is. Wees nee, is onderdeur. Noordheuwel gaan hulle dooddruk, gaan hardloop. Ons is jantjies wat skoon maak. Uitwees nie. Erasmus wat die bal verloor. Jooste. Brendan Nordee. Jooste weer terug is. Alex Greef. Op 'n duikslag deur Wian Liebenberg. Advantage for side. Voordeel aan Noordheuwel. Waar aangegee in die hande van de Villiers. En vir die strafskop. Smit ook op die veld. Het die bal so wyle wat gelede hanteer. Maar die agterlyn beweging van Noordheuwel. Ongelukkig nie veel opgelewer het nie. Tackle nie, nee. Jy het nie issue gehad met daai tackle nie. Skeieregter maak net seker maar die duikslag van Jean-Ray de Villiers of dit wettig was op Wian Liebenberg. Skeieregter daar aan die oorkant het bevestig dat was geen fout gewees nie. Dan die spotgieter vasgemaak het van Seil. Probeer weer die steekskop hier vorentoe afgeklap deur Noordheuwel, maar dan sit weer van Seil wat hom deurdribbel. Sander buitendag. Kry vir Stein Shaw aan die oorkant. Meyer Opperman. Staan daar 1-2 manne af. Opperman. Hoelig oor die voorries. Goeie aangee in die hande van Jansen. Nou kry vir Brad Brown, maar weer die kantlyn wat wen. Dit is Duineveld wat die spasie baie vinnig en effektief toemaak ook. Jansen, weer die tyd raak al hoe minder. 2-3 sal Noordheuwel moet druk en albei verdoel as hulle wil voorloop. Steeds voordeel vir Noordheuwel verskoning. Maar dit is terwyl ek stamel oor Duineveld se naam. Skeieregter praat. Next one's going to the bin. Nee, klastraf enigiets. Hulle val na mekaar. Aksie wat voor lê. Not rolling, offside, offside. Paulrus Gimnasium. Cluster, we need to get it out now. So you can quickly talk. Kan jy kyk op die DStv se 216. Ook Monument teen Durbanville 5uur. En dan Affies teen Stellenberg vanaand om 6:30. Alles op SuperSport 216. Brad Brown. 10 minute wat oorbly. Meyer Opperman. Nice, Dit is die agterlyn van Norris wat nie regtig waar in plek is op die stadium nie. En dan sit Norris wat deur die middelbars.
Geleentheid nou vir Ivan Jansen van Rensburg. Fine play. Hy sy speel aan. Aan gee weg in die hande van Andy Marman. Weer Opperman. Die stadium is 'n Duineveld wat ook vinnig die spasie toemaak vir al die naby die doellyn. Dan sit Jansen wat met spoed inkom, ruk homself los. Speel so 'n bietjie daar met die teenstanders. En kry hulle hom in die hande, glibberige vleuel en dan is dit uiteindelik Noordheuwel wat oor is. Sancho wees, ook Jared Coetzee eerder wees. Maar 'n belangrike aspek wat jy aanraak, Johan, die agterlyn van Noordheuwel wat so 'n bietjie gefragmenteer is as hulle aanval. Ons gaan nou weer kyk hoe lyk daardie 3. Hier is hy. Dis Noordheuwel wat skoonmaak daar na die oorkant toe. Dan plant daardie man die bal, sal nou 100% seker maak wie dit is. Soos ek sê, dit kan dalk een van die Alex Greef weer sê, Johan. Die tellbord wat nou 'n bietjie beter lyk. Ons gaan die 5 punte bysit by Noordheuwel se. 26-32. So lyk die tellbord. 8 minute oor. Is nog nie verby vir Noordheuwel nie. Nou, vir die eerste keer vandag speel ons in volle sonskyn op hierdie veld. Paradijsslag op Andrew Lambert wat vir Noordheuwel onder druk plaas en lyk my ook Duineveld wat die bal afgeneem het. Skeieregter wat sê is nou 'n rolmal. Die bal sal moet uitkom. En Duineveld het die bal afgeneem en toe is die losgemaal wat ontstaan. Ja, goeie voordeel daar gespeel deur die skeieregter. Duineveld moes vinniger plan gemaak het daar as hulle die voordeel wou behou het. Noordheuwel nou weer onder druk is, net nou maar gedruk. Dis 'n ander tipe druk waarom hulle nou is. Boy. Set. Gideon Diederichs, die skripskakelrol vertolk. En Nories van hulle doellyn af, niks minder verwag nie. Blitsig, voor die ondersteuning. Skeieregter wat sê is van jou voete af, los die bal Duineveld. Mooi geluister deur die seun. Buite senter Greg Jansen. Baie mooi loopie gedoen deur Andy Marman. Brad Brown wat die bres slaan. Hy kor die ondersteuning. Hy kry dit in die vorm van Jan Karel Klaasens wat die bal afneem. Nou weer Duineveld. Hulle hardloop of gaan speel binne die gebied van Noordheuwel. Voordeel aan Duineveld. Kyk vir Brad Brown wat seer gekry het. Gapel wat oop gaan vir Adrian Natos. Dan van Sail. Spel wat 'n bietjie los chommel hier. Moet jy sê die tempo waarteen hierdie wedstryd gespeel word. Jy kan sien die manne hier aan die Duineveld kant ook. Dis Greg Jansen uit 'n klipharde wedstryd vandag. Loop net my na die kantlyn asseblief. Jason ook wat hier op die arms op die knieë het. Jy kan sien dit begin vang aan hulle. So ook Noordheuwel. Beide van hierdie spanne alles gegee. Nou ook Donovan Breed wat op die veld verskyn. Hy kry so 'n katspoegie van speeltyd. Net op die lyn. 5,5 minute wat oor is. Bal is nie uit nie. Weer aanval tyd vir Noordheuwel. Cheswell Jooste. Daar sal moeilikheid in. Diederichs. Noordheuwel weer daai pypkan
Jade Miller. Miller, sy ene voetrace saam met Jason. Jason wat die ronde wen. En daarstig skop na die oorkant toe. Ek dink onder druk. Hier 'n baie slegte skop deur Jack en Jason nie. Goeie werk gedoen deur Jack en Jason. Maar Jade Miller wat die spel skielik hier gerek het uit Noordheuwel se gebied uit. Prachtloopie gehad nou. Ja. Ek dink as ons 'n sewe-wedstryd moet sien tussen die twee Ja. spanne. Propvol aksie wees, baie drie wat gedruk sal word. Ja, ek en jy sal verseker uit asem uit wees. Jade Miller verslaan na Cheswell Jooste. Arman. Terug saam met Ethan Smith. Die drie wat uitgeskiet het. Donovan Breed wat vat. Jade Miller. Hier die spel rek aan die oorkant. Doen Meyer Opperman. Hier is die senter daar deurkom. En strafskop dan aan Duineveld. En met 3 minute, bietjie meer as 3 minute wat oor is. Ek weet jy het los Dan is Kopale te verwag, Simon. Ja, hoekom nie? Net ter wille van die asempies wat terug moet kom. Weer eens kaptein Net daar. Arno Luttig wat met die bal We must speed up. We can't stop now. in die hande staan. Come on guys, we can't stop Sy now. heel agter nader. King Jason. Kyk weer wat daar gebeur het. Opperman wat ingedra het. Dadelijk Luttig by die bal. Oor die bal eintlik ook daar. Lines middel. So 2 sondes in 1. Van Sail. Verby is die geleentheid waarvoor Norris gewag het. Bal op te pik in gebroke spel. Jansen. Release! Olaas Noordheuwel met 'n geleentheid. Brad Brown. Pottetjes over! Noordheuwel ook verby. Diedrichs gebruik die skop. Nou met die manne suiker daar langs die kantlyn af en 'n slim skop gewees deur Diedrichs. Want is Aje Burger. Was 2 manne wat op hom toegesak het en hy moes inderdaad oor die kantlyn hardloop. Line middel. Hier is dalk die laaste geleentheid vir Norris. 2 minute wat oorbly. Is die laaste kraal in die pad af. Duineveld, maak oop. Duineveld, maak oop. Duineveld. Dis nou die eerste wat die bal in lyn staan, maar so gelukskoot vir Norris daar in die agterpunt. Speel die bal in die hande kry. Play it. It's open. Nee. Regter sy speel. Net uit. Diedrichs. Na die oorkant toe, gee liewer vir Meyer Opperman. Voordeel vir 'n hoogvat. Step. Brad Brown. Kry vir Cheswell Jooste. Jooste ruk homself los. Release it. Sy los die bal. Duineveld. Via Brad Brown. Hy kom staan en wag en hy's oor die doellyn en die 3 word gedruk. Met 'n minuut se speeltyd oor. Maar die doelskop wat wag op Noordheuwel. 32-31. Brad Brown maak dit maklik want hy gaan drink. Gaan druk. Koning vir hy klips van die tong. Gaan druk reg langs daardie linker reg op paal. Hier is daardie beweging weer. Geduld wat aan die dag gelê is deur Noordheuwel. Brad Brown gaan daardie bal nou in die hande kry en dan is daar geen keer nie. Maar die ekstra 2 punte bygevoeg. En 1 enkele punt skei hierdie 2 spanne. Maar is op tyd vir 'n afskop. Sekerlik 'n vlak afskop verwag. Die Duineveld probeer hulle self weer in staat stel Dis warm. om die bal terug te deflekteer. Kyk wat doen P.J. Smit. Vlakke rug, op hoog. Hier is wat in die meester. Jansen, kry vir Jade Miller. Miller wat besluit om te speel binne die gebied van Duineveld. 'n Baie slim skop. Norris wat sterk deurkom. En Jack en Jason onder druk. Skeieregter sê die bal is wettig gesteel deur Noordheuwel. Jade Miller wat uithaal, skiet na agter toe. En ja,
Jansen wat hom net sal uitskop en Noordheuwel wen hierdie kragmeting. Op die laaste dag, die NMI Toyota Noord-Suid Skoolrugby toernooi en ons sien die spelers letterlik almal uit op hulle voete. Dit was 'n klipharde wedstryd en ek dink 'n ware weergawe van die wedstryd. Die telling wat lees 33 vir Hoërskool Noordheuwel, 32 vir Duineveld. Daar kan jy sien hoe die spelers uit asem uit is. Dit is baie warm nou hier in Pretoria. En Simon Rickert, jou laaste indrukke van hierdie kragmeting. Wat 'n wedstryd om te beskryf. Dankie Johan Pretorius. Dit was 'n heerlike voorreg om dit saam met jou te doen. Ook in hierdie laaste paar dae wat ons hier tyd gespandeer het. Klink vir my asof Gregan Jansen die speler van die wedstryd ook was. Maar die twee spanne mekaar letterlik kragspel en vinnige bewegings die hele tyd probeer vashou, hele tyd probeer uitoorlê. Dit was uiteindelik Noordheuwel wat daardie enkele punt hier in die doodsnikke voor was met die laaste 3. Welverdiend Noordheuwel. Pike rugby gespeel Duineveld. Julle kan 'n klop op die skouer terug tree en terugreis na Appington. Ek groet julle tot 'n volgende keer. Dankie vir die saamkyk en luister. Hierdie bevestiging van die telling, Noordheuwel wat hierdie kragmeting wen teen Duineveld met 33-32.